Ek is Rinus van Sion in Parys en vanmôre kuier ons heerlik saam in God se woord. Ons tema vanmôre is fokus op die hemel. Openbaring 13 vers 10 lees ek vandag vir jou. In hierdie sake het die gelowiges volharding en vertroue nodig. Besef hoe geseënd ons vandag is, omdat ons die einde van die storie ken. Jy mag dalk in 'n moeilike huwelik wees, vervolg word by die werk, siek wees, ernstig finansiële druk ondergaan, of moeg wees vir jou vlees wat voortdurend sy lelike kop uitsteek. Maar ons weet, eendag sal dit alles opgelos word. Dit is wat Johannes vir sy mense gesê het, en dit is wat die Gees vandag vir ons sou sê. Ons, wat 'n rukkie gered is, neem dit as vanselfsprekend aan. Maar wat as dit die eerste keer was wat jy verstaan het dat alles wat jou tans tuister in 'n oogwink weg sal wees, dat jy hemel toe gaan waar alles vir ewig en altyd wonderlik sal wees. As iemand 'n oor het, laat hom hoor. Luister, sê Johannes, ek gee nie om as jy alles anders mis nie. Verstaan dit. Die magte teen jou gaan binnekort uitgewis word. Die dier, vervolging, probleme sal hulle self ongedaan maak. Daarom moet ek die boek Openbaring oor en oor lees. Dit gaan nie oor om die merk van die dier retoriek te verstaan nie. Dit is nie geskryf om ons te help om uit te vind wie die valse profeet of antichris is nie. Dit is geskryf om ons hoop te gee en ons voortdurend terug te bring na die feit dat die lewe kort is en dat ons binnekort in die hemel sal wees. Die persoon wat nie die boek Openbaring verstaan nie, sal deur die lewe gaan in sy eie persoonlike verdrukking. Die persoon wat Openbaring aangryp, aan die ander kant, sal in 'n toestand van afwagting en viering leef. Elkeen van ons sal hierdie week of in verdrukking of in viering deurmaak. Die lewe is kort, die Here is in beheer. Ons gaan hemel toe. En dus waaroor hierdie boek gaan. Die Here seën jou. Amen.